Hallo almal, ek hoop het gaan goed met julle. Nou, daar was lanklaas 'n boodskapie van my kant af gewees, want ons het intussen huis opgepak en die treklorry het nou al ons meubels kom haal en selfs aan 'n windhoek gaan aflaai, maar ons sit nou nog gestrand in Suid-Afrika. Ons vlug, wat die 10de moes vertrek het, is vertraag met 'n week en ons sit nou nogal op hete kole en wag vir ons volgende vlug om te realiseer. Nou, op hierdie stadium lyk ons nog goed. Daar's nog 'n goeie kans dat ons wel sal kan vlieg, maar ervaring het ons geleer dat dinge met eintlik op kort kennis kan verander. Dinge kan baie vinnig net heeltemal verander. So, ons hou duim vas, ons bly op ons knieë, ons hoop, ons bid dat alles sal uitwerk. Maar nou moet ek eerlik wees en erken, dat ons toch 'n bietjie bekommerd is. Ek is persoonlik 'n bietjie bekommerd, want wat as ons vlug weer uitgestel word? Wat as ons reëlings alweer nie uitwerk nie? Wat as? Wat as is maar die groot vraag. Daar's heel wat vrae in my agterkop, maar dis nogal die groot een. Wat as? Want ek sou baie graag 'n bietjie meer sekerheid wou gehad het oor môre en oor die volgende paar dae. Ek sou graag 'n bietjie meer beheer wou gehad het oor môre en oor die volgende paar dae. Maar so lees ek toevallig, of nee, nie toevallig nie, ek dink nie enige iets is toevallig nie, so lees ek weer Matteus 6 vers 25 tot 34. En die opskrif is heel gepas. Die opskrif is die sorge van die lewe, iets wat ek nou beleef. Ek dink iets wat baie van ons op hierdie stadium beleef. En daar sê die Here Jesus self in sy eie woorde vir ons, hy sê, moet julle nie bekommer oor julle lewe, of oor wat julle gaan eet of drink, of oor wat julle liggaam, oor wat julle gaan aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos, en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie, hulle oes nie, en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader, sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur hom te bekommer, sy lewe met een enkele uur verleng? Of in ons geval, wie kan hom deur bekommer, 'n vlug realiseer? Wie kan seker maak, as jy bekommerd genoeg is, dat die vliegtuig gaan vlieg? Dit gaan nie help nie. En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle swoeg nie, hulle maak nie klere nie, maar ek sê vir julle self, Salomo sal in al sy pracht nie gekleed wees, soos een van hulle nie. As God dan die gras wat van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie. Julle klein gelowiges. Julle moet dus julle nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dis alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. En nou weet ek, as een mens dit hoor, dan denk jy, sjoe, dis eintlik goed waar mens bekommer toch behoort te wees, want as jy nie kos het nie, dan is jy honger, jy kan doodgaan. As jy nie klere het nie, dan kan jy koud kry, val in die winter, dit kan jou lewe kos. So wat vra die Here eintlik hier? En eintlik sê die Here, moenie bekommerd wees oor goed, waaroor jy nie beheer het nie. Want hy sê net in die volgende vers, jy hemelse Vader weet toch dat jy dit alles nodig het. Dis eintlik so'n stikkie hoop wat die Here vir ons gee om te sê, dit help nie eens bekommerd oor alles in jou lewe nie, want daar is sekere goed wat net God oor beheer het, en dat hy daarvoor sorg. En daarom sê hy verder in vers 33, nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, want dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring genoeg van sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Bekommernis of om bekommerd te wees, help nie veel nie.
Inteendeel, dit maak meer skade as goed. Jou bloeddruk gaan op, jou slaap word min, jy slaap sleg, jy word moeg, jy kan selfs fisies siek word as jy te veel bekommernis het. En saam met dit alles, los dit nie jou probleem op nie. Jy sit met dieselfde probleem. So wat staan 'n mens te doen? Want as ek hierdie gedeelte lees, dan sê die Here, dis beter om op God te vertrou. Dis beter om te fokus op sy leiding, op sy raad. En ja, ons geloof en ons vertroue gaan nie noodwendig alles verander en ons spaar van die probleme wat ons soveel bekommernisse veroorsaak nie, maar dit sal ons tog help om deur die probleme te gaan of om daarby verby te kom. Die ene groot belofte wat ek hier raak lees, en hoor mooi, dis 'n belofte wat God maak. Dis nie sommer enige iemand se woord nie, dis God se woord, is dat God sal sorg en dat God sal beskerm. Iemand het een keer baie mooi gesê, moenie bang wees vir môre nie, want dis tog maar wat bekommernis is, dis tog wat bekommernis doen, dit maak ons bang vir môre. Moenie bang wees vir môre nie, want God is reeds daar. Met die gedagte, kom ons bid saam. Here, daar is baie dinge waar oor ons elke dag bekommerd raak, want dis dinge buite ons beheer, dis dinge wat ons graag sou wou verander, dis dinge wat ons graag anders sou wou gehad het. En tog kan ons nie veel daaraan doen nie. Help ons asseblief om te fokus op wat belangrik is. Help ons veral om te fokus op u beloftes en op dit wat u vir ons sê. En u sê tog, u is daar, u sorg, u beskerm. Maak ons geloof sterk en wil u ons tog dra vir al die moeilike tye. As ons dit bid, dan vra ons dit nie om ons te verdien nie, maar tog met die grootste vrymoedigheid, want ons weet, ons geloof, ons vertroue, is net so sterk soos die een in wie ons glo en in wie ons vertrou. En daarom, Here, bid ons tot u. Om Jesus naam ontwil. Amen. Ek hoop julle het 'n mooi dag en 'n mooi week verder. Groete.